appointment in a present appointment. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my plaai na Psalm 32 en ons gaan daar net een vers lees. Vers 7. En dis nou Dawid wat hy skryf. Nou sê hy, U is my skuilplek vir my. U bewaar my vir benoudheid. U omring my met vrolijke gesange van bevrijding. Dis mooi, ne? Ek gaan dit weer vir jou lees. U is het skuilplek vir my. U bewaar my vir benoudheid. U omring my met vrolijke gesange van bevrijding. Nou, die lewe is vol teleurstellings. Wie van julle het al teleurstellings al beleef dalk in onlangse tyd? Nou, ek en Mariska is nou al so in die krisis wat ons so, nou so teleurstel. Want soms voel dit dat het somtijds is, maar betek jy voel het of alles so aan een so kom. Nee, wie van julle het al so gevoel? So, jy dink is, jy is nou ok, dan, ah, nie nog iets nie. Ah, nie nou alweer. Nou, mense stel jou te leer, dat het jy sien al achter gekom. Jou kinders stel jou te leer, dat het jy sien ook achter gekom, nie. Jy jou kinders al heen. Jou omstandighede stel jou te leer. Maar daar is sekere goed wat gebeur. Jou vriende stel jou te leer. So as een klomp goed in die lewe wat een mens kan te leer stel. Jou man en jou vrou kan jou te leer stel. So wie beleef dit? Wie kan sê, jy is so gelukkig nie, jou vrou of jou man nog nooit iets gedoen. Dit my vrou sê na my, nou ja. Dit was een vrou, ek weet nie of julle al van haar gehoor, die Christine Kane, is blijkbaar bekende spreker en geestelike werker. Nee, jy kan nou gaan Google. En sy veg vir vrouwe slawehandel. Dit is al werk. En is al, maar sy, ten spyte van wat sy net doet, is sy al die baie te lees, al die baie te lees gaan is. Een daarvan was een miskraam. Alle in wat sy was gemolesteer. En met al die goed, sê sy, het sy intense pijn ervaar. Maar hoekom ek het vir jou noem van die fout? Sy het die volgende gesê, nou hoor mooi wat sê sy. We will never understand the side of heaven. Wait, what does he say? We will never understand the side of heaven. Why bad things happen to us and to those we love. Nor will we understand so many unexplainable strategies in this world. From war to fame to earthquake. Wanneer ons as Christen en Christen word, dat alles moet wonderlik gaan, daar niks verkeerd gaan in ons levens nie, en daar selfs theologische groepe wat preek, dat as jy by God is, dat die hemel is hier, en dat God gaan kom, en sy koninkryk hier vestig, en hy gaan hier kom, en die hele wereld gaan net reg wees. Nou kom sy, en sy sê, hier op aarde, moet ons een ding verstaan, dat daar ander kant van die hemel is. Nou, dit maak nie lekker sin nie, want ons het hier die pointjie van een hemel, wat alles net moet goed gaan. En nou sê sy, hierdie soort van goed. En nou sê sy volgende, sy sê, as tragedie ons tref, moet ons weet wie is ons geestelike familie om saam met hulle te beweeg en te leef. Want juist in tragedie
En te lees jans, het jy mense nodig wat die pad saam met jou stap. En dit was my so mooi toe ek het lees, want eerste ding, wanneer iets met ons verkeerd gaan, stoot ons mense weg van ons af. Daar wil ons alleen wees. Ons wil nie toelaat dat mense, jy weet, moet nie aan my karel nie. Nou, vir my wat nou introvert is, is dit nog als een meer realiteit, want jy wil jouself ontkyk, en jy wil nie toelaat dat mense van jou issues weet nie. Want dis nou een ding van ons Suid-Afrikaners, ons is een trotse mense, ne? Nee, ek kan nie die ding doen, nee, ek sal nie deurgaan, ek het nou die week met my vriend gepraat, en ons het gepraat oor probleme en goed, en hy sê vir my, die eerste ding wat hier so uitkom is, wat een groot ding is, is om te herken en te sê, maar, hier is een probleem en hier moet ons meer werk, as om te sê, nee, los, ek sal hier die ding kan doen, ek sal hier die ding kan doen, dit is moos ons maak, en ons moet hier sterk manne, ons het mense nodig, en dan sê sy die volgende, ons het dezelfde tyd, God nodig, in tye van krisis, want jy sien, baie keer wanneer ons in krisis tye kom, en wanneer aan die leerstellings kom, wat mense stel jou te leer, omstandighede stel jou te leer, sekere aspekte stel jou te leer, dan stoot ons God een kant, dat ons bang, hy gaan ons te leer stel. So jylle, staan jy nou maar vir jy oomlik een kant toe, dat ek hierdie ding kan doen. Dis ons maak. Wat net nou stel God my te leer, en teen doen hy, want baie keer kom God en hy doen seker God nie op een manier wat ek nie wil hee, hy moet doen. Jy moet my help, maar solank het net so sal gebeur. Kom, los die probleem op, maar doen dit soos wat ek het wil hee, dit moet gebeur. Jy kom help, kom leen die hand by my, maar ek sal die hand vast so dat jy moet doen soos wat ek het wil hee. Dis ons het doen. Nou is een ouwe gesê, lyke, en hy het iets gesê, en het my so laat doek, dat het my geslaan, hy sê die volgende, hy sê, werklike vreugde, is om met God tevrede te wees. En dan denk ek, ek het by myself gedink, maar ons is baie keer nie gelukkig nie. En hoekom is ons nie gelukkig nie? Ons is nie ongelukkig met waar ons self bevind nie. Ons is nie gelukkig met ons visies nie. Ons is nie gelukkig met ons roepings nie. Ons is nie gelukkig met die mense nie. En dan kom hy en sê, die eindelike rede is, omdat jy nie tevrede is met God nie. Want jy sien, die hele bestaan van die mens gaan oor God. En as ons nie dit kan snap nie, wat is selfs dier, soms dier die leerstellings en pijn, moet daar werkelike tevredenheid wees, om het by God te gaan vind. So, hierso kom het nou, so God laat dan betek jy toe, so dat sekere goed in ons lewens gebeur, hoop my, hy stuur het nie, hy doen het nie, maar laat toe daar omstandighede kom, en selfs mense wat jou irriteer, laat hy toe in jou lewe, so dat jy nie meer geïrriteerd raak, en meer teleurgesteld raak, nee, maar dat jy God sal ontdek en vind. Wat jy sien, reg in die begin van die Bybel, sê die Bybel, God is een jaloerse God. Hy deel nie sy aandag met ander goed nie. So hy laat toe dat sekere goed wat jou aandag soek te doen, wat had jy gebruik in dit, dat jy by hom sal uitkom. Want hy wil jou aandag hê. Hy wil jou aandag. En ongelukkig in hierdie tyd, in hierdie
lewe waar ons lewe is, ons so besig met die lewe, en die besigheid van die lewe stel ons die leer, want die druk al, die druk raak al hoe meer in ons lewens, daar in ons werke, daar in ons lewenswyse, daar wat ons mee te doen het met mense, moet alles terugkom, sodat ons God tevrede kan stel. Jy sien, dit is precies wat David ontdek het, toe hy sê, toe ek in die dal van die doodskaduwee was, het hy daar God ontmoet, en hy besef het dat God om deur die moeilike tye te haal. Die ding is, hoeveel tyd spandeer jy met God om te besef dat hy vandag jou skuilplek is? Ja, vooral in tye wat het moeilik is. Vooral wanneer die wêreld vreed en ontoeganklik is. Skuil jy vandag, kan jy vandag sê, dat jy by hom skuil, by sy woord, dat wat hy reeds oor jou lewe gespreek het, kan jy vandag sê, dat jy op beskuil, met die belofte wat ons vandag vier, dat hy alles, elke liewe oorwinning, elke liewe probleem, aan die kruis vir jou en vir my gedaan. Of het die man net ook een type van een godsdienst vir jou geword, soos een godsdienst vir ander mense is? Of is dit nog steeds vir jou en vir my een werkelijkheid? Kan jy nog, jy weet ons is als mense, nou ek sien dit nou, vooral met my seun wat nou een bietjie stapels het in sy lewe, is al seker goed in sy lewe wat hy aangegryp het. Een van die goed is gewoontes. Gewoontes skiep vir hom een veilige hawe. En die ding is, in ons lewe, in die kerk, het nagmaal, het die story van Jesus vir ons een gewoonte story geword, wat net een veilige hawe geword het, of is het nog steeds a life changing wanneer ons daar mee te doen het, is iets wat ons in ons levens moet uitklaar. Ek wil afsluit met die volgende woorde van hierdie tannie, dat ek aan die begin, Christine Kring. Sy sê, disappointments leave something to the gift, an opportunity, a possibility to create a chance to move from the valley of the shadow of death to new horizons and to bring others with us on that road. Mag ons een leven leef waar ons werkelijk voor die koning in ons disappointment een appointment met die koning van die koning sal hê. Mag nagmaal vir jou een werkelijkheid wees vandag, dat wanneer jy dit gebruik, nie net een gewoonte is nie, maar dat jy werkelijk weer tot die besef kom, maak jy saak waarin ek myself bevind op hierdie oomblik, of van bevind, God is saam met my. Hy loop saam met my hier pad. Al is dit een disappointment in my lewe, hy het een appointment. Jere, baie dankie, dat al is daar soveel dinge in die lewe wat ons kan teleurstel, al is daar soveel goed wat verkeerd kan doen, hier is daar. En jy is in daar die omstandighede, in daar die moeilike tye, help my tevrede te wees, omdat ek by God is. Geef vir my die insig om te sien dat hy daar is. Al lyk ek hoe donker, hy is die lig in die donkerte. Bid ek vandag, Heer, geef ons die krag, geef ons die genade
om aan te kan gaan en het die lewe. En ek dank u daarvoor. Amen.